Jesus word gedoop, Matteus 3. En daar kom 'n stem uit die hemel wat elke mens kon hoor. Hy sê dit is nou my geliefde seun in wie ek 'n welbehae. Check hom, dis hy. Hierdie werklikheid wat die Ou Testament van gepraat het, dis hy. En nou het die mense dit gehoor. Nou gaan hy verder. Ekskuus toe. Nou gaan hy verder. En hy sê vir hulle, presies dit wat nou voorheen gespreek is, Jesaja 53. Waar hy praat van die skaap wat geslag is, nee. Hy sê ter wille van julle ongeregtighede, die straf wat vir julle vrede aanbring, was op hom. Hierdie skaap wat gelei word na die slagpale toe. Kom in Johannes 1 vers 29. Toe Jesus gedoop word, sê Johannes die Doper, daar is die lam van God. Daar is hy. Kyk na hom. Kyk na hom. Die geliefde seun van God. Hy sê kyk na hom, want dis hy wat die sondes van die wêreld wegneem. Hoekom die sondes van die wêreld? Want dis 'n goeie nuus, 'n boodskap van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Nou, kom ons kyk gou na Lukas 4. Vir my altyd 'n mooi boodskap, net nadat Jesus gedoop is, is hy in die woestyn en hy's versoek deur die vyand. Hy het nie geval vir die vyand nie. Met ander woorde, alles loop nog reg. Dat hy het gekom om jou te red. En nou kom hy nou sê, kom hy in Jesaja in Lukas 4, gaan hy en hy kom in die sinagoge en hy het in vers 17 kom hulle en hulle gee vir hom die boek van Jesaja. Kyk mooi, Lukas 4 vers 17, hy sê en die boek van die profeet Jesaja is aan hom oorhandig en toe hy die boek oopmaak, onthou ons het net nou uit Jesaja uitgelees, nee, paar plekjes verwys in Jesaja, nee, kry die plek waar geskrywe staan, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie, met ander woorde, die woord evangelie beteken die goeie nuus. Die goeie nuus aan die armes te bring. Die goeie nuus aan die armes te bring. Hy sê, en hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is, te genees. Hy sê, kyk na my, hier staan ek, nou voor julle. Nee, hy sê, om aan die gevangenes vrylating te verkondig. Aan die gevangenes vrylating te verkondig. Aan die blindes herstel van gesig. Hy sê, om die wat gebroke is in vryheid weg te stuur. Om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Luister mooi. Om die aangename jaar van die Here aan te kondig. 2000 jaar terug. Hierdie aangename jaar van God aan te kondig, waar hy hierdie herstel gaan bring, die goeie nuus, nie meer die veroordeling nie, nie meer die slegte nie, nie meer die eie ek nie, absoluut nou dit wat hy vir jou kom doen het. En kyk, hy sê verder, hy sê, en nadat hy die boek toegemaak het en aan die dienaar teruggegee het, het hy gaan sit en die oë van almal in die sinagoge was op hom gevestig. Toe begin hy vir hulle sê, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Onthou julle nou waar ons begin het met die Emmausgangers, wat hulle dit nie verstaan het nie, dat hulle hoop nou heeltemal daarmee heen is, nou verduidelik Jesus hier vir ons dieselfde ding. Hy stap nou saam met ons, soos wat hy saam met die Emmausganger gestap het. En hy verduidelik vir hulle weer hierdie hele storie, dat hulle moet verstaan, waaroor gaan dit? Dit gaan nie oor die Jesus nie, dit gaan oor jou. Dit gaan oor jou, dis hoekom hy saam jou stap. En vir jou wys, dat hierdie dinge is verby. Dieselfde woordjie hier kry ons wat ons in Matteus 3, ek het dit nou nie gelees nie, sodat dit vervul kan word. Hier is die regte persoon nou, wat iets gaan kom doen namens die mens.
Nou leer Jesus die mense, onthou, hy is nou aangekondig, hy leer die mense. Nou gaan sit hy, nou sê hy vir hulle, jy waarskynlik daar onder 'n boom. Hy sê vir hulle, maar luister nou mooi. Hy sê, jy kan nie, as daar 'n ou stuk lap is, wat vodde is. Dis nou Matteus 9, ek gaan dit nie nou lees nie. Maar hy sê, jy kan nie aan daai ou stuk lap, 'n nuwe stuk lap gaan vaswerk. Hy sê, want daai nuwe lap is sterk, en die ou lap is vrot. Hy sê, want hy gaan net afskeer, en dan gaan hy nou een groter skeer bring, want hy gaan een stuk van die ou lap saam met hom vat. En dan gaan jy weer lap en lap en lap. Hy sê, nee, dit werk nie so nie. Hy sê, jy kan ook nie nieuwe wijn in een ou wijnsak gooi nie. Want dan gaan al twee verlore. Nou leer hy die mense, hy sê, so kyk mooi. Hy sê, want ek gaan een nieuwe lewe vir jou gee. Nie jou ou lewe wat jy moet probeer verbeter nie. Nie jou ou lewe wat jy moet probeer verbeter nie. Ek gaan vir jou 'n nuwe lewe gee. Hy sê, dieselfde boom, wat, of ek wil nie nou daarop ingaan, Jesaja 55 sê, in die plek van die doringboom, is sipres. Ek gaan 'n einde maak aan hierdie menslike ras, en ek gaan 'n nuwe werklikheid bring. Nou glo die ouens hom nie. Nou gaan hy nou wys hy vir hulle iets anders te. Johannes 2. Kom Jesus daar, nou sê hy, nou het hulle gaan bruilof hou. Dis nou die eerste wonderwerk wat Jesus doen. Nou kom hy daar, nou die ouwens in die tyd het nou redelijk getuier, want het was 'n lang proces gewees, hulle het lang bruilof gehou, en nou het hulle wijn gehad, en nou is die wijn klaar. En dit is baie keer maar soos ons rugby kyk en al die goed, het gaan nie altyd oor die rugby nie, het gaan nou meer partij keer oor die die verversings of die goede, maar nou hier kom, nou kom Jesus, die wijn is nou klaar, en nou moet hulle vir hom, nou kom sy ma, moeder by hom en sê, luister, help 'n bietjie uit hierso. Nou kyk mooi, hy gaan toe en hy sê vir die mense, gooi water in die dronk. Kom, lees het net gege, vir Johannes 2 vers 6, Sy moeder sê in 5de vers, alles wat hy sê moet hulle doen. Hy sê, en daar het volgens die reinigingsgebruike van die jode, 6 klipkanne gestaan, wat elkeen 2 of 3 ankers hou. Jesus sê vir hulle, maak die kanne vol water. En hy het hulle tot bo toe vol gemaak. En hulle het al tot bo toe vol gemaak. En hy sê aan hulle, skep nou uit en bring dit vir die hoofdienaar. En hulle het dit gebring. En toe die hoofdienaar die waterproef wat wijn geword het, het hy nie geweet waar vandaan dit was nie. Maar die dienaars wat die water geskep het, het geweet. Roep die hoofdienaar die bruidegom. Nou, heel eerste, belangrik om te verstaan, is daar die wijn, moes hulle gaan die druiwe pluk het, die goed moes 'n gistingstydperk deurgaan, dit was 'n hele proses om wijn te maak, 'n lang proses om wijn te maak. En dan is al die wijn nie goed nie. En Jesus wys vir eerste ding hier, dat hy gaan daar die prosesse, waar jy by iets wil uitkom, en dan miskien gevind word, dat dit nie goed genoeg is nie. Hy gaan dit wegvat. Hy sê, ek gaan soos 'n instant, ek gaan 'n kits werklikheid vir jou bring. Hy sê, gooi die water in, en hy sê, skep, dadelijk. Nee, want dit is nou 'n nuwe werklikheid. Die prosesse waar jy moes verbeter, is daarmee heen. Sy so roep die hoofdienaar die bruidegom vers 10, en hy sê vir hom, elke mens sit eers die goeie wijn op, en wanneer hulle goed gedrink het, dan die slegste. Maar u het die goeie wijn tot nou toe bewaar, tot in die einde bewaar. Met ander woorde, is die beter lewe eerste, of was die beter lewe laaste? Die groter werklikheid, die beter werklikheid, die een waarvan die prosesse daarmee heen is, was die werklikheid gewees. Ek bring vir julle 'n boodskap van groot blydskap, wat vir elke een sal wees. Wat vir elke een sal wees. Jy moet dit net hoor. Jy moet dit net hoor. En dan, dit wat ek gedoen het, toe ek in die son gestaan het, al verbrand het, moet jy onder hierdie woord sit, onder hierdie goeie nuus sit, nee, en dat daar die werklikheid
in wat reeds 'n werklikheid is, in jou wakker word. Vers 18. Hy sê, toe antwoord die Jode en sê vir hom, watter teken toon u aan ons, dat u hierdie dinge doen? Jesus antwoord en sê vir hulle, breek hierdie tempel af, en in 3 dae sal ek dit oprig. En die Jode sê, 46 jaar lang is aan hierdie tempel gebou, en u sal dit in 3 dae oprig. Maar hy het oor die tempel van sy liggaam gespreek. Sien nie, waaroor die bruilof gaan? 'N tentoonstelling, dat die prosesse daarmee heen is, en dat daar 'n groter werklikheid kom, wat van God afkom, wat nie opgewerk word deur die mense nie.